Ons staan vandag buiten die Weskaapse Hooggeregshof waar een van die van der Walt-broers, Sarel, wat van die moord van Dr. Louis Heyns aangeklaas, pleit oor inkomste met die staat bereik het. Sarel en sy broer Martinus, sy saak is geskei, want Sarel het 'n pleit oor inkomste aangegaan, maar Martinus, daar is nog 'n dispuut oor 'n sekere technische deel van die pleit oor inkomste. Sy saak is nou februari toe uitgestel. Sarel het vanoggend skuldig gepleit en met ander woorde, hy erken dat hy sy broer gehelp het om Dr. Louis Heyns sy lichaam te begrawe langs die mini-golfbaan in die strand. Dit het ook vanoggend aan die lig gekom dat Joan Liedeman, wat die derde beskuldigde was, wat reeds 'n maand of 2 gelede pleit oor inkomste met die staat gesluit het, dat Sarel vir hom gewerk het en dis is daai koneksie nou gemaak oor waar die broers gewet het waar om die kar te verkoop. Hulle het Dr. Louis Heyns se motor gesteel nadat hy vermoor is. Dr. Louis Heyns se hele familie was teenwoordig in die hof vanoggend. Sy vrou en kinders, as ook sy swaar en suster, het in die openbare galery gesit wat afkyk op die beskuldigde bank terwyl Sarel gevonnis was. Hulle het na die tyd gesê dat hulle gelukkig is met die vonnis, maar dat hulle nog 'n moeilike tyd voorlê met Martinus wat nie die pleit ooreenkoms aanvaar het nie en die verhoor wat dan in Februarie gaan begin.